Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen te kan bid vandag. Ek hoop julle het 'n baie baie goeie nagrus gehad en die wat 'n lang naweek gehad het, ek hoop julle is uitgerus en julle kan hierdie dag aanpak met albei hande. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir die van ons wat 'n lang naweek gehad het. Liewe Here, baie baie dankie vir daai ekstra dag. Dankie liewe Here vir goeie rus. En dankie vir hierdie nuwe dag en ook die week wat voorlê. Vader, baie baie dankie vir u hand van beskerming oor ons. Baie dankie Vader dat ons weet u is nooit te ver vir ons nie. U is so naby, Here, ons sal dit nooit kan besef nie. Dankie Here. Vader, vir hierdie dag bid ek. Ek bid dat elkeen se dag gevul sal wees met net die mooiste seëninge. Vader, ek bid in Jesus Christus naam dat elkeen sal u hand in hulle dag ervaar, Here. U genade sal voel. Liewe Here, u guns op hulle arbeid sal sien. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir sukses en vir voorspoed deur hierdie dag, Here, in dit wat hulle hande vind om te doen, in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir alles wat moet afgehandel word en gedoen word. Laat dit gedoen kan word met krag en met wysheid. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam. Vader, vir vanaand bid ek dat elke boetie en sissa 'n soete nagrus sal hê. Vader, ek bid dat elke een sal goeie rus inkry. En Vader, mag hulle slaap ongesteurd wees. Vader, ek bid dat geen drome of geen gedagtes hulle uit die slaap gaan hou of so 'n impak gaan hê op hulle slaap, liewe Here, dat hulle nie kan uitrus nie. Ek bid, liewe Here, vir jou hand van kalmte en rustigheid tydens elkeen se slaap, asook so in hulle drome. Asseblief, Here. Vader, my gebed is dat U asseblief ook vir elkeen sal beskerm deur hierdie dag. En dan vra ek, Here, dat U elkeen sal veilig hou deur vanaand. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam. Vader, daar is soveel mense wat vanaand, wat vanoggend vra het, Here. Vra het dat hoekom is daar net nie vir my 'n uitweg nie? Hoekom is daar net nie vir my uitkoms nie? Wanneer gaan my deurbraak kom? Wanneer gaan daai deur vir my oopgaan? Here, ek bid in Jesus naam dat hulle sal weet U is die God van die onmoontlike. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, wat was en wat kom. Ek vra in Jesus naam, Here, dat hulle nie sal moed opgee nie, dat hulle nie sal moed verloor nie. Ek vra in Jesus naam, liewe Here, dat hulle sal aanhou vashou aan U wat so getrou is, in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, gee vir hulle asseblief rustigheid, Here, dat hulle sal weet U is besig om te werk in hulle lewe. Liewe Here, ek bid dat daar sal kalmte wees in hulle harte. Ek bid, liewe Here, dat die verwagting wat hulle sal hê, nie 'n verwagting sal wees van dinge kan nie vir my uitwerk nie, maar dat daar 'n verwagting sal wees dat Jesus Christus sit op die troon en Jesus is besig om te werk, al is dit agter die skerms, al sien ons dit nie nou nie. Asseblief, Here, ek bid dat hulle nie nou U hand sal los nie, U nie nou sal verlaat nie. Asseblief, liewe Here, in Jesus naam, gee vir hulle 'n teken dat hulle weet U het hulle nie gelos of hulle verlaat nie. Asseblief, liewe Vader, ek smeek dit in Jesus Christus naam, is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader. Amen en amen.